Welkom bij M-Kids. So om op te warm gaan ons die robot dans doen. Is jullie reg? Oké, in positie. Kom ons, begin. Robot, robot. Dan zijn jullie doen goed, jullie doen goed. Yeah! Kom ons, begin. Kan jij gauw iets teken voordat ons verder aangaan? Jullie weet ons nou al dat ons lekker saam kan gesels, dink en teken, selfs al is ons nie by mekaar nie, nee. So kry gou jou papier en potlood en dan begin ons. Teken gou 3 makkelijke prentjies langs mekaar. Eerste een, jou kop met 'n gedagtewolkie. Die tweede een, jou hart. En die derde een, jou liggaam. Goed. Nou, skryf 'n getal tussen 1 en 10 langs elke prentjie om te wys hoe goed of hoe sleg dit met elkeen van hierdie dele van jou gaan. 1 is baie moeilik. 3 is nie goed nie, maar daarom nie so sleg nie. 6 is jy okay? En 10 is dit gaan baie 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 goed. Kyk sommer gou-gou hierso. Partykeer lyk dit asof dit goed gaan, maar dit gaan eintlik nie so goed met jou binnekant nie. Partykeer kan mense sien jy siek, maar hulle besef nie dat jou hart nog erger voel nie. Daar is 'n ware verhaal in die Bybel van hoe Jesus na iemand gekyk het en kon sien dat dit nie net sy liggaam is wat siek is en wat hulp nodig gehad het nie, maar ook sy binnekant, sy hart, waarmee dit nie so goed gegaan het nie. Jesus help hom dat die hele hy beter voel, sommer binne en buite. Dit is sommer 'n dubbel wonderwerk. Kom ons lees saam. Intussen het daar 'n klompie mense aangekom wat 'n verlamde man op 'n draagbaar gedraai het. Hulle wou hê dat Jesus hom gesond moet maak, maar daar was so baie mense dat hulle nie naby hom kon kom nie. Hulle het op die dak geklim, 'n klomp dakteels uitgehaal en die man op die draagbaar met toue laat afsak tot reg voor Jesus. Jesus was baie beïndruk met hulle geloof. Hy sê toe vir die verlamde man: "Vriend, ek gaan jou 'n goeie rede gee om weer te lag. Ek gaan sorg dat God nie meer vir jou kwaad sal wees oor jou sonde nie. Jou sondes is vergewe." Hierdie woorde het die Joodse godsdienstige leiers lelik omgekrap. "Wie dink hy is dat hy sulke dinge kan sê?" het hulle onder mekaar gevra. "Hy praat mos nou God lasterlik. Hy het geen respek vir God nie. Net God kan tog sondes vergewe." Jesus het geweet dat hulle staan en skinder. Daarom het hy toe vir hulle gesê: "Wat dink julle gaan julle bereik met julle geskinder? Sê 'n bietjie vir my, wat is die maklikste? Om vir iemand te sê jou sondes is afgeskryf, of staan op en loop gesond hier weg?" Natuurlik is dit nie moeilik om enige een van hierdie dinge te sê nie. Woorde kom maklik, maar om dit te laat gebeur is heeltemal 'n ander saak. "Wel, julle weet baie goed dat iemand net sondes kan vergewe as hy die mag het om dit te doen. Ek, die seun van die mens, het daardie mag. Kyk nou mooi. Ek gaan dit doen sodat julle kan besef met wie julle te doen het." Jesus sê toe vir die lam man: "Staan op. Vat jou draagbaar en gaan terug na jou mense toe." Die man het nie 'n oomblik gehuiwer nie. Voor almal het hy opgestaan, sy draagbaar gevat en na sy huis toe gestap. Hy het God hardop geloof en prys. Die mense kon hulle oë nie glo nie. Hulle is met groot respek vir God vervul. "Nou het ons regtig gesien hoe wonderlik God is," het hulle vir mekaar gesê. Kan jy jou indink hoe geskok almal moes gewees het toe hulle ewe skielik 'n man uit die dak sien afkom? Daardie man moes nogal goeie vriende gehad het wat al daardie moeite gedoen het, of hoe? Selfs Jesus het gedink: "Wow, hierdie manne glo. Hulle wil so graag net hê dat Jesus hulle vriend gesond moet maak." Toe die plek te vol was, maak hulle 'n kreatiewe plan om die verlamde man wat nie kon loop nie, by Jesus te kry. Jesus kyk toe na die man en sien sommer sy hele storie en alles wat hy voel en dink en wonder. En nog voordat Jesus die man se liggaam gesond maak, sê hy: "Jou sonde is vergewe." Jesus weet dadelik dat die man dit nodig het om vergewe te word. Dis baie spesiaal. Die man hoef nie te wonder of God vir hom kwaad is nie. Hy hoef nie te bekommer dat hy sleg is of dat Jesus teleurgesteld is in hom nie. Nee, hy is vry van sonde. Jesus help hom om beter te voel as mens.
As hy die prentjies moest teken waarmee jylle begin het, sou hy nou sy hart en gedagte sy getalle kon verander van 'n 1 tot 'n 8, 9 of selfs 'n 10. Maar jylle, die mense glo nie dat Jesus regtig sondes kan vergewe nie. Kan jylle dit glo? Jesus besluit dan dat hy nog iets sal moet doen. Hy wil hulle wys dat hy enige iets kan doen deur die man se liggaam ook gesond te maak. Dat hy kan loop. Dan kan mense ons glo dat hy ook die krag en die reg het om sondes te vergewe. Natuurlik, omdat Jesus regtig is wie hy is, staan die man dadelijk op en loop. Hy is heeltemal gesond gemaak. Die hele hy voel beter. Hy voel nie meer sleg oor wat hy verkeerd gedoen het nie. Sy hart en gedagtes voel beter. En Jesus het sommer sy liggaam beter gemaak. Maatjie, Jesus sien ook wanneer jy sleg voel oor dinge wat jy gedoen het of gedink het. Hy wil jou hart en gedagtes laat beter voel deur jou ook te vergewe. God bly nie kwaad nie. Jy kan maar weer lag en weet dat Jesus lief is vir jou en trots is op jou. Hy sal jou ook help om weer te probeer. Jesus vergewe jou en daarom kan die hele jy beter voel. So haal diep asem en sê saam met my, Jesus, hier is ek, vergewe my. Voel nou hoe hy na jou kyk en vir jou sê, glimlag weer my kind, jy is vergewe. Wat 'n groot geskenk om so vergewe te word. Ek hoop dat jy ook ander so kan vergewe en voel hoe mense jou ook vergewe. Ek weet dat Jesus hier in my hart leef. Ek weet dat hy elke dag weet waar ek is. Ek weet dat Jesus my nooit verlaat nie, ek weet dat hy my gemaak het. Net soos ek is, net soos ek is, hy het my lief, net soos ek is. En hy lig my ook op, hy maak my beter, maak my sterker, hy maak my weer nie. Deur sy liefde is ek heilig. Weet jy dat Jesus hier in jou hart leef? Weet jy dat hy elke dag weet waar jy is? Weet jy dat Jesus jou nooit verlaat nie? Weet jy dat hy jou gemaak het? Net soos jy is, net soos jy is, hy het jou lief, net soos jy is. En hy lig jou ook op, hy maak jou beter, maak jou sterker, hy maak jou weer nie. Deur sy liefde is jy heilig, hy lig. Julle, kom ons bid nou saam. Jesus, dankie dat U so lief is vir elkeen van ons, dat U ons wil help om beter te voel. Dankie dat ons kan beter voel wanneer ons besef en onthou dat U ons vergewe. Amen. Bye julle.